amazing. Ek vir elkeen baie dankie sê wat deelgeneem het aan ons Serve Day. Vir die wat dit nie gemaak het nie, ek moenie FOMO het nie. Julle hoef nie te wag tot volgende jaar toe nie. Ons kan nog steeds ons eie uitreikingsdag kan ons nog steeds doen. Dit is net amazing om daar buite te wees en te sien. Nie amazing in so 'n way om bly te wees vir dit nie, maar net is amazing om te sien as ons uitbeweeg hoe mense hulle self oopmaak vir die woord van die Here, because I believe people have tried so many things, they have done so many things, they have followed so many things. Hulle het self al boeke gaan lees, hulle het miskien terapie wat goed is gedoen, maar sonder die Here is alles te vergeefs. En baie mense het gister net 'n bietjie oopgemaak terwyl die mense uitgegaan het, evangelisasie gaan doen het, sop uitgedeel het, skool skoon gemaak het in die buitekant, die kindertjies se gesigte. En was Park Dean Primêre Skool nie fenomenaal nie? Hulle was next level. Wow! Dit het my teruggeneem in my jongs dae. In die jaar toe ek nou jong was, 2015. Maar nog jonger, toe die brigade so geloop het en hoe die sonnaskole van al die kerke so saam met die brigades geloop het. In daai tyd toe het ons saam verskillende kerke, dit was nie net een kerk nie. Ek weet dit was die Congregational Kerk, die Anglican Kerk, die Pinkster Protestante Kerk. Ag, jy is almal. Elke jaar het ons uitgesien vir hierdie kinderdag. Dan kom al die kinders by mekaar van die verskillende kerke en ons loop van 'n punt af tot by Conville Civic. My oorlede pa was hy was die organizer om dit so te noem. Die coördinator, maar die organizer van dit. En ek is so bly en dankbaar wat my pa kon gedoen het daai jare om die kerke by mekaar te bring vir naam die kinders en net die jubel en die juig wat ons kon gesien het. En ek glo die Here is besig om sy kerk weer een te maak. You know, we have lived for so long in isolation. It's my church, it's my way of belief, but it's all about Christ. It's all about the body of Christ. En gister kon ons dit weer beleef het. Maar voor ek gaan begin, daar wat van ons mense wat saam met ons gesurf het, Dion Mello, is hy hierso? Waar is hy? Ek sê, is hy heel agter. Vertel ons, jy het 'n bietjie uitreiking gedoen gister, street evangelism. Recap gou vir ons in 30 sekondes, hoe was dit daar buite gewees? 30 sekonden. Ja, dit was baie gemeenskap te doen. En dit is hoe ook mense is om ons te ontvang. En dit wys net dat die kerk regtig iets doen en mense as ook. Want oral waar ons gegaan het, was mense ook ons om ons te ontvang. Ek dink seker net by veel van die klede van mense van ons gesê, ja, maar dit is wat ek nodig. Maar verder, oral waar ons Wow, that is absolutely amazing. Dan was daar ook Sharika. Ek dink jy was by Lifehouses as ek dit reg het nie. Share 'n bietjie met ons. Is julle wat so lekker vensters gewas het hier in die agterkant? Sien julle het in die tuin nog gewerk daarso? Dit lyk amper nie julle het daai song geluister wat ons nou gespeel het, want julle het beweeg. Come on. Kom ons gee vir haar 'n lieflike hande klap. Dan het ons vir Sinead. Julle was by die huis van bejaardes of die senior citizen huis in Rosemore. Vertel ons 'n bietjie wat het daar gebeur. Ek bly met ou mense. Amen. Kom ons gee vir elkeen 'n lieflike hande klap. Amen. Ek dank die Here vir ons senior pastors, Pastor Paul en Marinette.
vir hulle gehoorsaamheid dat ons hierdie ding at least 1 keer 'n jaar, ons moet dit actually meer doen, maar Serve Day oor die algemeen, dit was absoluut fenomenaal om net daar buite te wees en net te kon die evangelie te kan, die blye boodskap, want die nuwe generasie ken nie wat evangelie is. As ek met hulle praat, en ek sê die gospel is dieselfde woord, maar dis die blye boodskap, om die blye boodskap te gaan verkondig daar buite, en net dit die hande en die voete te wees van Jesus, want die woord van die Here sê, toe ek in die gevangenis was, het julle my kom besoek. Toe ek in die hospitaal was, het julle my kom besoek. Wie dit in die minste van my mense gedoen het dit ook in my gedoen. Ons is besig met ons 21 dae vas. Ek gaan nie vra wie vas nie, want ek gaan nie in verleentheid stel nie, want ek weet almal se hande gaan op, en 2 se hande gaan nie opgaan nie, want hulle is 'n dag agter. But anyway, ons doen die boek van, moenie ons shame niemand hier binne nie. Moenie sê is brother Dion nie. Oh, sorry, jammer, maar nooit geglip. Ons doen die boek van Psalms, en is net amazing, hoe die boek van Psalm begin met die 2 weë, en die keuses wat daar aangaan. Ek hou so mooi wat Pastor Marinet, ons senior pastoor wat verlede week hier was met ons gesê het, wat sy gesê het, die liefde van Jesus is unconditional. He's got unconditional love for us, but his promises is conditional. Sy beloftes is conditional. Met ander woorde, sy liefde is onvoorwaardelik. Maar wat ons moet doen, daar is 'n voorwaarde in ons aksie, want vir elke aksie is daar 'n reaksie in die lewe. Elkeen van julle wat vandag hier so sit, is hier as gevolg van 'n besluit wat jy self geneem het, of iemand het vir jou 'n besluit geneem om hier te kan wees. As jy bietjie mooi dink in jou eie persoonlike lewe, waar bevind jy jou vandag? Waar bevind jy jou in jou geestelike lewe? Waar bevind jy jou in jou finansies? Waar bevind jy jou in jou joy? Waar bevind jy jou in jou werkomstandighede? Waar bevind jy jou in jou verhouding met God? Waar jy ook al bevind, het te doen met 'n besluit wat geneem was deur jou. En of jy nie bewus was van daardie besluit nie, het jy miskien unconsciously jou besluit vir iemand gegee om dit vir jou te neem, maar dit was ook 'n besluit gewees. En vandag gaan ons 'n bietjie praat oor self-talk. Kyk na iemand langs aan jou en sê, self-talk is important. Kyk na die ander een, self-talk is important. Daai ene wat jy ignoreer, behalwe nou na my kyk nie, self-talk is important. It is important, Fika. Dit is baie belangrik om dit te kan verstaan. Om met jouself te praat is nie om mal te wees nie. Want baie keer voel ons, die jongen is mal, kyk praat met homself. My vrou het al seker baie keer so gedink, want ek hou daarvan om in die spieël te kyk. En vir my te sê, jy's daar 'n oulike oudjie, jong. Nou, kyk jy, as ek dit nie gaan sê nie, gaan ek my vrou nodig hê om vir my te sê, en dan gaan my krag in haar lê, so I'm not gonna give my power to her. As sy dit sê, dan voel ek nog beter. Okay, but anyway, self-talk is belangrik, want self-talk maak jou bewus waar jy jouself bevind in die lewe. Met self-talk gaan daar 'n antwoord kom. Die mooiste ding van die lewe is, as jy 'n vraag gaan vra, gaan daar 'n antwoord kom. En jy moet aanhou why? Hoekom? Jou lewe, jou siel gaan vir jou 'n antwoord gee, want jou siel, hy dra die blueprint van alles in jou. Is amper, ek onthou die jare toe ek in die brandweer gewerk het, baie jare gelede. Sommiges van julle nog gebore was nie, was ek in die brandweer gewees. En dit was amazing as ons brande gaan doen, of dit nou op 'n boer se plaas is, en of dit nou by 'n huis is, as die brand groot is, die eerste ding wat ons soek, is die blueprint van
hierdie omgewing. Ons wil uitvind waar is die exit points. Ons wil uitvind waar is plekke wat maklik vlambaar is. Ons wil uitvind as iets gebeur, hoe gaan ons hier uitkom? So voor ons iets gaan doen, moet ons weet waaroor dit gaan. Ons kan nie net blindelings in 'n vuur in hardloop nie. Want ons gaan ons opsit vir failure. En baie keer in ons eie lewens maak ons blindelinge besluite wat 'n effek op ons lewe op die long term gaan hê en dan vra ons, Here, waar is U dan nou? Net so, as jy met jou siel gaan praat, jou siel het die blueprint wat God vir jou bestem het. Dis hoekom die Bybel sê, the kingdom of God is within you. Met ander woorde, as jy die selftog gaan het, deur gelei te word, deur die Heilige Gees, Holy Spirit, guide me to ask the right questions, then the answers will surface. Baie keer is die antwoorde nie so lekker nie. Ja, maar dit is Tanya wat my kwaad maak, dan kom die antwoord deur, maar Clifford, wat doen jy om dit ignite, laat sy jou so treat? Ja, maar sy het my vuil aangekyk. Ja, Clifford, kyk sy almal vuil aan? Nee, nou hoekom kyk sy net vir jou vuil aan? Dan moet ek dink. As jy na Tanya se lewe kyk, loop Tanya vir almal kwaad. Nee, maar as jy na my kyk, maar hoekom maar net vir jou, Clifford? Wat doen jy? So baie keer is ons bang vir selftog, want die antwoorde wat uit gaan kom, gaan reflekteer na jou toe. Dit gaan reflekteer na jou toe, hoe jy besluite neem. Jou besluitnemings, wat jy toelaat in die lewe, jou eensaamheid gaan terugkom na jou toe, want baie van ons bou mure om ons, sonder dat ons dit weet. In plaas van ons moet boundaries bou ons mure, want mure hou dinge binne. Maar boundaries regulate what comes in and what goes out. En as jy die vraag vir jou gaan vra, het ek boundaries in my lewe, of het ek mure in my lewe? Vra dit vir jou. Jy sal wel uitvind so gou as moontlik. Hoekom is ek altyd die een wat chaos maak? Wat is in my lewe wat ek moet laat gaan? Wat hierdie chaos create? Hoekom sien ek aanhou fout met ander mense? Hoekom is ek nie meer so joyful nie? Hoekom gaan ek nie meer sy poorte in met lof nie? Nee, maar hulle sing nie met die lekker liedjies in die kerk nie. Dis niks met die liedjies te doen nie. Dis met jou te doen. En dis hoekom daardie self-talk so belangrik is. Ek en my vrou moet 'n belangrike besluit maak in ons lewe, wat ons moet iets doen. In die verlede het ons net gespring vir dit. Ja, dit lyk nice. Dit lyk kwaai. Dink daar, dis amazing. Ons kyk na al die voordele. Maar dan moet ons self die vraag vra, is it sustainable? You have this in your life going on, you have this in your life going on, you have that in your life going on. On what do you base your decision? En dit is belangrik, en ek kan die Here dankie sê, dat ek en my vrou nou op daai level is, in plaas daarvan, laat ons net spring in 'n ding, en as ons binne in die ding is, en iets en die bom bars, dan blameer ons mekaar. Jy moes dit gedoen het. Hoekom het jy dit gedoen? Ek het vir hom ons gesê, maar jy wou dit gedoen het. Môre, of wil ons skei. Hoekom? Want ons het nie selftog gehad met onsself nie. Ons het die besef van wat die verlede ons geleer het. Baie van ons gaan in verhoudings in. Baie van ons het finansiële besluite wat ons neem as gevolg van ons het nie selftog met mekaar nie. Jy kry 'n SMS wat sê jy kwalifiseer vir R30,000. Nee, dis 'n trap. Jy gaan in 'n verhouding in met iemand, jy kom nou net uit 'n abusive verhouding uit en die tekens van die abusive relationship is nog steeds daar, maar jy hoop dat dit reg gaan kom. Jy is in verhoudings waar jy hoop, maar jy vermy selftog. My siel, what is happening here? Why do I attract such decisions into my life? Why do I act like this? My soul, what is happening within me? Tell me. En ek dink, op 'n persoonlike vlak, ons wil nie die waarheid hoor wat ons siel vir ons sê nie.
Want ek kan vir jou deny, jy is verkeerd. Jy ken nie my lewe nie. Jy weet nie waar ek gaan nie. So dit klink vir jou goed om dit vir my te sê, maar jy weet nie, maar as my siel vir my 'n antwoord gaan gee, my siel was daar. My siel gaan vir my die waarheid gee. Ek vra vir die Here, Here, hoekom gaan dit baie keer so swaar met mense wat by die Here is? Ek weet, Here, dat U neem ons deur trials, U neem ons deur tribulations, U neem ons deur sekere goed in die lewe, en ek is dankbaar daarvoor. Ek hou daarvan wat U doen met ons, maar hoekom sukkel ons mense so? Hoekom is U dan so goed vir ander mense wat U aanneem? U versorg vir hulle in hulle finansies, U sorg vir hulle in hulle huwelike, U sorg vir hulle by die skole, maar hoekom sukkel ons so? Here, het U ons dan geskape om dit te doen? As dit so is, praat met my, because I need to give it to my people. Die Here sê, ek moet vir die mense vra, when last did they have self-talk? They are out of Egypt, but they still live in the conditions of Egypt. They're out of Egypt, they're in the promised land. But their decisions are based on slavery. Their decisions are based on the past. Die man doen nog steeds sy eie ding, om dinge te koop en dinge te doen. Die vrou doen nog steeds haar eie dinge, toe sy in die wêreld was. Jy hanteer jou vrou nog steeds asof dit in jou vorige huwelik was. Jy kyk jou man nog steeds aan asof dit in jou vorige en jy cover up. Dit gaan nie weer met my gebeur wat in my verlede gebeur het nie, in my finansies nie, in my huwelik nie. Dit kan nie met my weer gebeur nie. Maar you know what? You attract it into your life because you didn't give it to God. You live in fear, and fear is not from God. The thing you fear will rule over you. What are you fearing? Jy kan nie 'n oorgawe maak in die huis van die Here nie. Jy kan nie jou alles gee in die huis van die Here nie. Jy kan nie jou man of jou vrou of jou naaste lief hê nie, want jy is bang daarvoor. Die rede hoekom ons bang is, we don't have self-talk with one another, with each other. That's why we just walk. We're accepting and expecting the worst things in our lives. The worst things. Ek gaan nie die Psalm lees 103 nie, dit gaan opkom. Maar ek gaan 'n paar dinge uithaal. In Psalm 103 wat Dawid, wat deur baie dinge gegaan het. Wat hy 'n bietjie 'n gesprek het met sy siel. Hy het nie 'n gesprek met sy vyande nie. Hy het 'n gesprek met sy siel. En as ons gaan kyk wat hy sê in Psalm 103, die eerste gedeelte, 1 vers 2, hy sê, loof die Here o my siel, en alles wat binne in my is, sy heilige naam, loof die Here o my siel, en vergeet geen een van sy weldade nie. Die gevaar van luister na jou omstandighede, as jy gaan luister na jou omstandighede, waar jy jou nou in bevind, gaan dit jou overpower. Jy gaan moedeloos word, jy gaan wil opgee. So, baie keer luister ons na ons omstandighede, maar die vraag is, wanneer praat jy met die omstandighede? Wanneer spreek jy die omstandighede in jou hart aan? Wanneer het jy die geselskap, instead om net te luister, en dit te doen en te volg? Dawid kom by die punt, en hy sê, ek gaan nie nou meer net luister, na wat omstandighede vir my sê nie. Hy sê, ek gaan my siel nou beopdrag. If God created me in His image, He gave me authority to speak to circumstances in my life. I don't need to accept it. What am I going to do about it? En baie keer, as die omstandighede in my lewe so baie raak, dan kry ek geheueverlies, dan vergeet ek die weldade van God. Dan vergeet ek wat God in my lewe gedoen het. Dan vergeet ek hoe sy hand daar was. Dink in 'n tyd in jou lewe of jy nou by die Here was, of is, of was. Wat jy gedink het, dit is klaar in jou lewe. Jy het nie uitkoms gesien nie. Jy het niks gesien nie. Jy het gevoel, I'm not gonna make it. But look at your life.
you are still standing. And you know why you felt like that? Because of circumstances. We have listened so much to circumstances. Jy raak moeg, jy word depressie, jy kry depressie as jy gaan luister die hele tyd in jou omstandighede. Ek hou van vers 3 tot 5, hy sê, wat al jou ongeregtighede vergewe, wat al jou krankhede genees, wat jou lewe verlos van verderf, en hy verwyder jou sonde so ver as die ooste van die weste, en hy dink nooit weer daaraan nie. Onthou wie God is en wat hy kan doen. Weet jy wat God kan doen? Vra jouself die vraag, my siel, kom ons het gewoon one-on-one met mekaar. Weet jy wat God kan doen? Nee, ek is ernstig my siel. Weet jy wat God kan doen? As jy seker jy weet, ken jy God my siel? Kyk na om jou, sien jy die berge? God het dit gemaak. Sien jy die suurstof wat jy nie kan sien nie? Dit is God wat dit vir jou gee. Besef jy wie God is my siel? Weet jy wie God is? Ken ek God se karakter? As ek God se karakter ken, dan sal ek omstandighede oorwin. If I know the character of God, then ek sal elke omstandigheid in my lewe sal ek dit oorwin. Kom ons kyk na hoe Dawid die karaktereienskappe uitbring van God. Hy sê, hy vergewe jou. Jou skuldgevoelens van mislukking in die verlede definieer nie jou toekoms nie. Dit definieer nie jou toekoms nie. Dawid herinner ons in die karaktereienskappe van God. Hy vergewe ons. Die vyand kom en hy wil hê ons moet in guilt lewe. Die verlede, maar jy het dan gister jou hart vir die Here gegee en daar sukkel jy alweer met 'n sigaret. Jy het aan daai gedoen en daar het jy alweer begin gossip. Jy het aan daai gedoen. Die Here sê, as jy getrou is en jy bely dit voor my, ek sê nie, jy moet aangaan en aangaan en aangaan nie. As jy my gaan begin vertrou in jou lewe, kan ek jou verlos. Hy genees en verlos. Hy is steeds die God wat ons uitkomste kan herstel. Ek is 'n lewende getuie daarvan. My lewe was in chaos gewees. My lewe was, ek wou opgegee het op myself. Ek was moedeloos, of toe ek by die Here was, en toe ek nie by die Here was nie, ek het met 'n lens geloop van omstandighede, ek het met 'n lens geloop van failure, ek het met 'n lens geloop wat my afgetrek het in die lewe. Maar toe ek begin gesels het met my siel, het ek besef, hierdie dinge, wat die vyand quoteer in die Bybel, is not from God. Jy moet swaar kry. If it's God's will, yes. But if my soul says something else, then it's not. If my soul say, jy moet leer om te budget, jy budget het. As my soul vir my sê, jy moet minder McDonald's eet, dan gaan jou geld uitwerk. Dan moet ek dit laat gaan. As my soul vir my sê, sodra jy geld kry, op hardloop na KFC toe, dan sal ek luister en ek sal regte besluite in my lewe kan maak. As my soul vir my sê, begin meer luister na jou vrou, begin meer luister na jou ma en pa, begin meer luister na die onderwysers, dan sal dinge begin verander in my lewe. So, ek het nie meer net geluister en 'n pity party begin hou nie, want dit is wat omstandighede doen. Hy neem ons aan 'n pity party manne en it's not, no, arise and shine, for your light has come, for the glory of the Lord has risen upon you. Ons is kinders van die Here, man. Ons is 'n uitverkore volk, man. Ons is 'n heilige priesterdom, man. Ons het autoriteit, man. We need to show people that doesn't know God what it is to serve God. We need to show people who God is. We need to show people that Jesus is alive. Die koordigter het nou gesê, they have found Muhammad in the grave. They have found whoever in the grave, but his grave was empty. The grave of Jesus is empty. En omstandighede bring 'n afstand tussen ons en God. Maar die karaktereienskap van God is, sy genade is vir ons genoeg. Jou omstandighede sê dalk vir jou God is ver, maar vers 12 herinner ons, hy vergewe ons van ons sondes en hy bewys sy barmhartigheid elke dag in ons lewe. Dink in jou eie lewe. As ons kyk in die besluite wat ons gemaak het,
Dink ons moet nog steeds hier gewees het vandag. As jy in jou eie lewe dink. Dink ons is die genade en die barmhartigheid van die Here wat ons vandag hier het nie. As ons dink hoeveel mense het ons al vermoor in ons gedagtes. As ons dink in die negatiewe dinge wat ons al van mense gesê het. As ons dink in die besluite wat ons gemaak het. As ons dink hoeveel keer ons die Here al teleurgestel het. Ek persoonlik dink, ek moes al lankal in die vuurpoel gewees het. Maar sy genade is vir my genoeg. Dit is die genade van die Here wat my het hier vandag. Nie ek myself nie. En vra jouself af. Wat het die genade van die Here? Wat beteken dit vir jou? Punt 3, jou omstandighede is tydelik en God is vir ewig. Kyk na iemand langs en jy sê, jou omstandighede is tydelik. Kyk na die ander en sê, jou omstandighede is tydelik. Kyk na die ander en jou omstandighede is tydelik. Nou gaan julle weer sê julle, maar God is ewig. En sê vir die ander, maar God is ewig. Nou sê jy dit met alles, maar God is ewig. Amen. Die mens is soos gras in sy dae. Ek wat hier staan, is soos gras in my dae. Moenie julle vertroue op my sit nie. Ek wil nie julle teleurstel nie, maar daar gaan 'n tyd kom wat ek dinge kan sê en doen wat jou gaan teleurstel en jy gaan wil opgee, want ek is 'n mens. Wees lief vir jou man en vrou, wees lief vir jou pa en ma, wees lief vir jou werk, maar moenie jou vertroue in dit stel nie, want dit is tydelik. Dit kan jou teleurstel. Die een wat vandag gesê het in jou werk, jy is die beste werker. As 'n retrenchment môre inkom, kan hy jou laat gaan. En jy voel, ek is 'n failure. Jy is nie 'n failure nie. Alles is tydelik op hierdie aarde. Ons is pelgrimreisigers. Dis hoekom die woord sê, hy praat van, moenie julle tentpenne te diep inslaan nie. En hy sê ook, maak weier julle tentpenne. Hoekom tentpenne? Want tente is tydelik. Geniet die lewe, geniet jou geld, geniet jou kar, geniet wat jy het, geniet jou verhouding, maar moenie jou vertroue in dit sit nie. Sê, dankie Here, I love what I have. Thank you. I appreciate this. I love my wife. I love my children. I love the car. I love you. But God. Dit is tydelik. Môre kan hulle nie meer wees en dan voel ek is 'n failure. Perspektief in die lewe, Dawid steek nie die broosheid weg nie. Ons lewe is soos veldblomme, soos gras. Omstandighede kom en omstandighede gaan. Wie van u wat hier so sit, is van dit geboorte, u gebore is? Was 'n omstandigheid in die lewe wat God nog nooit vir jou deurgekom het nie? En wie van julle was al in 'n omstandigheid wat dit gelyk het dis klaar en God het vir jou deurgekom? Miskien het jy nie eens geweet dis God nie. Ek onthou toe ek die werk gehad het nie. Niks inkomste nie. Niks van niks nie. En ek praat met my siel en ek praat met God. En die Here sê vir my, profeteer oor jou lewe, Clifford. Hy sê, profeteer oor jou lewe. Ek het niks inkomste nie. Ek het niks geld om vir my vrou en kinders te gee nie. Ek moet uit my huis uit gaan. Ek praat met my siel. En die antwoord wat die Here my gee is, profeteer oor jou lewe. Spreek in jou lewe. En ek begin spreek in my lewe. Ek begin sien, ek onthou die weldade van God. Ek onthou die tyd toe ek amper moes dood gewees het. Ek onthou die tyd in my lewe toe die gangsters my gejaag het, toe hulle my omring het in die donkerte in Pakkelsdorp. Ek onthou die tyd hoe die Here 'n engel gestuur het om my lewe te red. Ek onthou die tyd toe ek in 'n ongeluk was en ek moes dood gewees het, want toe dit lig word en ons kyk so, kyk ons af. Ons het net nie gestop. Ons moet afgegaan het. Ek onthou die weldade van die Here en ek begin profeteer oor my lewe. En die Here kom sommer die volgende dag deur. En die Here bless my sommer instantly. Why? Because I have surrendered. Ek het met 'n rein hart voor God gepraat. Ek het besef dat dit nie ek is wat dit kan doen nie, maar dis net God wat my kan herstel. Ek het sy weldade vir hom gesê, ek loof die Here oor my siel en alles wat in my is, loof sy heilige naam. Watter omstandigheid sit jy vandag in, wat jou perspektief
van God verander het? Watter omstandigheid sit jy mee vandag? Wat jou perspektief van die lewe verander het? Watter omstandighede sit jy vandag, wat jou perspektief van die liggaam van God verander het? Watter omstandighede sit jy vandag in, wat jou perspektief van jou huwelik verander het? Watter omstandigheid sit jy vandag in, wat jou perspektief van jou verhouding met jou pa en jou ma verander het? Wat is jou perspektief van geld? Wat is jou perspektief van prosperity? God sê, ek is nog steeds die anker in jou storm. Jou storm is tydelik, maar die verbond en die goedertierenheid van God is vir ewig. Moet nooit 'n permanente besluit maak in 'n tydelike situasie nie. Nooit nie. Moet nooit 'n besluit maak as jy emosioneel is nie. Moet nooit 'n besluit maak wanneer jy moeg is nie. Moet nooit 'n besluit maak ewen wanneer jy honger is nie. Jy kan verkeerde besluite maak in jou lewe. Word bewus van besluitnemings. Word bewus van die Here. Ek hou van die volgende. Hy sê, die troon van die Here is gevestig. Vers 19 sê, die Here het sy troon in die hemel gevestig en sy koninkryk heers oor alles. Sy koninkryk heers oor my omstandighede. Sy koninkryk heers oor nou. Dit is standvastig. Dit is onbeweeglik. Dit gaan nie jou teleurstel nie. God het nog nooit van sy troon afgeval nie. Nog nooit nie. Ek weet van die vyand, hy sê, I've seen Satan fall like lightning. Ek het gesien die duiwel het van sy troon, soos 'n ligstraal het hy afgeval. Soos 'n vuurligstraal. Maar God het nog nooit van sy troon afgeval nie. So die Here wat ons dien, hy's 'n waarmaker van sy woord. Ons kan nie altyd omstandighede van môre verander nie. Maar verander jou perspektief vandag, punt nommer 5 oor die lewe. Ek wil hê ons moet vanaand, ek gaan nie 'n uitnodiging maak vir u om jou lewe vir die Here te gee nie. Jy kan dit op jou eie doen. Jy kan met jou siel praat. En sê, you know what? God, I surrender to you. I'm giving my life to you. Want dit is 'n persoonlike saak. Ek wil afsluit met die volgende. Ek het baie dinge in my lewe probeer. Goeie dinge. Wat my gehelp het. Tydelik. Selfhelpboeke, ek is 'n life coach en ek doen nog steeds life coaching. Maar die life coaching wat ek voorheen gedoen het, was gebaseer op selfhelp. Die life coaching was nie gebaseer op die leiding van die Heilige Gees nie. En ek het gesien my lewe het geklim. Maar as jy 'n hoogte bereik, dan val jy. Want alles op hierdie aarde het 'n limit. Maar die God wat ons dien, het geen limits nie. Jy kan alles in jou lewe probeer, jong man en jong dogter. Wofika het iets so mooi gesê, maar alles is te vergeefs. Jy kan 'n nuwe meisie kry, jy kan 'n nuwe boyfriend kry, jy kan 'n nuwe werk kry, jy kan 'n nuwe kerk kry, jy kan 'n nuwe kar kry, jy kan alles nie kry. Maar sonder die Here is alles te vergeefs. Jy kan gaan leer, jy kan 'n A-kandidaat is, jy kan goed doen, jy kan 'n dokter word, jy kan dit doen, maar sonder die Here is alles te vergeefs. Ek weet van mense wat alles het, wat goed is, but they're lonely. Because the only connection that can give you life and that can fulfill that loneliness is Jesus. So you can do anything. You can do everything. Without Jesus, without the Holy Spirit, it means absolutely nothing. Terwyl ek vir u gaan bid, en vra dat die Heilige Gees u sal vervul, en u maak daai besluit, wil ek hê u moet sit en u moet die hande oopmaak. U sit en dit hou net jou hande op jou skoot. Dis 'n teken van I surrender. Want as jy 'n mes gaan vashou, en iemand wil hy mes vat, en jy hou hom, wat gaan met jou hand gebeur? Maar as jy jou hand gaan oopmaak, kan jy nie sny nie. Net so in ons eie lewens. Hou ons dinge vas, wat ons sny. Ons word elke dag gesny. Ons word emosioneel gesny. Ons word in ons verhoudings gesny. Ons word in die kerk stuur gemaak.
Ons word in die werk seer gemaak. Ons word seer gemaak in die lewe. Ons word seer gemaak in die ekonomie. Ons word seer gemaak deur ons ouers. Ons word seer gemaak deur ons kinders. Why is that? Because we are sitting like this. Help me, God. Help me, God. Help me, God. Jou hande gaan al so. Jy is al stikkend. Jou siel is stikkend. Jy is moeg. Jy bloei. Help me, Here. Maar ek hou die mes vas. God wants to give. Die Here wil hê jy met jou pa, wat miskien nie in jou lewe is, of jou ma, of iemand wat jy in jou lewe wil hê, God wants you to do this. Daai een wat jou sleg behandel, God wants you to do this. Jy kry seer van jou vas. Jou huwelik wat miskien nie lekker lyk nie, God wants you to do this. Jou finansies wat nie lekker lyk nie, God wants you to do this. Jou verslawing wat jy aansit, of dit nou pornografie is, of dit nou drugs is, wat dit ook al mag wees, of dit 'n manipulerende gees is, God wants you to do this. Jou moegheid, jy's moeg in jou siel. Jy's uitgebrand. Jy's uitgeput. Hoekom? Want jy doen dit. God wants you to do this. Hy sê ek gee die vermoeide krag. Hy sê die wat op die Here wag, kry nuwe krag. Hy sê ek wil jou jeug wil ek herstel. Ons het baie jong mense wat voel soos ou mense. Hulle is moeg. As jy na hulle kyk, is hulle moeg. Jy het baie groot mense wat so leef, as jy na hulle kyk, het hulle die joy van die Here in hulle lewens. Jy het baie groot mense wat moeg is van die lewe, because they walk like this in life. Your life will never change. Jesus kom, en wat doen hy in die kruis? Hy maak hom oop. Die soldate kom, in daai tydperk, om jou vinniger te laat sterf, het hulle jou bene gebreek. Want wat het die ouens gedoen op die kruis? Jou bene was gebreek met 'n rede. Want wat die manne doen, hulle verkies die pyn. In plaas daarvan, hulle weet hulle gaan sterf. They know they're gonna die. They know there's no way out. They're gonna die, but they resist it. Hulle druk hulle op. En dan, wat kom die soldate doen? Hulle breek jou bene, sodat jy kan gaan. Hulle kom by Jesus. Hulle kon nie verstaan nie. Hy het al klaar gesterf. Hoekom? Because he have submit to the cross. He have submit to the cross. What are you sitting here today, but you don't want to submit to the cross? Every day is the same day. God sê, maak jou hande oop. Maak jou hart op. En terwyl jy julle hande oop maak vanaand, gaan ek 'n gebed saam met u doen. Ek slaan my oop na die berge, waar sal my hulp vandaan kom? My hulp is van die Here wat hemel en aarde gemaak het. Here, vanaand, soos ons hier sit in hierdie gebou, en die wat my kan luister daar buite wat hulle hande oop maak. Here, is dit 'n teken dat ons release vanaand, Here. Ons release alles wat ons seer maak, Here. Here, dit voel as ons gaan release, dat ons gaan verdrink. Here, maar as ons gaan release, nie gaan ons verdrink in omstandighede. Here, ons maak oop. Here, dit maak seer om oop te maak. Here, maar ons maak oop vanaand. Ons gee dit vir u, Here. Ons het alles probeer en dit maak seer. Ons harte is stikkend, Here. Ons lewens is stikkend, Here. Want ons hou vas. Here, maar vanaand, soos ons ons hande oopmaak, is dit 'n teken van surrender. We surrender to you, your majesty, King of kings and Lord of lords. We surrender to you. God, I pray that the Holy Spirit shall come into our lives this afternoon. And the Holy Spirit shall fill each and everyone in this building, God. I pray that the fire of the Holy Spirit shall come upon us today, Lord. I pray that ek bid wat ons ook vashou, wat verhoed, dat die Heilige Gees ons lewens moet oorneem. Soos ons ons hande oopmaak vanaand, release ons dit, Here.
Die miskonsepsie wat ons het van die Heilige Gees, ons release daar die miskonsepsie. En ons vertrou die Heilige Gees in alles wat ons het. Help ons om meer soos Jesus te wees. Here, waar ons hier uitgaan, as daar een ding is wat ons moet onthou, laat ons na ons hande kyk, en laat ons vra, wat hou ons vas in ons hande? My siel, wat hou jy vas? Ek maak my hande oop, ek weet nie waar jy vashou nie, want hy release het. My siel, waarin hou jy vas? Wys vir my, so that we can give it to God. My siel hou ek vas in my kinders wat in tik verslaaf is. Hou ek vas in iets wat net Jesus kan herstel. I release it in the spirit today. My finansies wat gebrokenheid is, ek kry nie 'n werk nie, want my mindset, my perspektief is, I want what I want, I release it. If it's religion, ek hou vas in 'n kerk, omdat my ouma en oupas daar was, en elkeen dit gedoen het, ek release dit vanaand. I don't want to serve religion anymore. I want to serve you, Jesus. Die miskonsepsie wat ek vas aangehou het, dat ek 'n Christen is, sonder om Jesus in my lewe aan te neem, ek release dit vandag. Because I can only be a Christian if I accept Jesus as my Lord and Savior. So my soul, I don't know who and what I am, because if I'm not a Christian, what am I? And I want to be a Christian. I want to be a follower of Christ. I release that misconception of being a Christian tonight. And I accept you, Jesus Christ, as my Lord and my Savior. Thank you for forgiving me. Thank you for setting me free. In the mighty name of Jesus. Amen and amen. Kom ons gee die Here 'n prys vandag. God is good. And all the time. God is good. And all the time.